Hi baie welkom by ons bespreking vir ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuier tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 4, Offergawe vir Jesus vir 21 tot 27 Januarie. Ons geheteks vir die week vind ons in Psalm 116 vers 12 tot 14 en dit lees Wat sal ek die Here vergeld vir al sy weldade aan my? Ek sal die beker van verlossinge opneem en die naam van die Here aanroep. My gelofte sal ek aan die Here betaal in die teenwoordigheid van sy ganse volk. Psalm 116 vers 12 tot 14. Ek lees weer. Wat sal ek die Here vergeld vir al sy weldade aan my? Ek sal die beker van verlossinge opneem en die naam van die Here aanroep. My gelofte sal ek aan die Here betaal in die teenwoordigheid van sy ganse volk. Psalm 116 vers 12 tot 14. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie, baie dankie vir nog 'n nagrus waarin ons behoort om bewaar te word. Dankie ons se Vader dat U ons geseën het om vanmôre die gesondheid en die kennis en die vermoë het om hierdie lesie saam te bespreek. Ons bid die Here asb. lei ons in vandag se les, open die woord vir ons spruit in Hisse se naam. Amen. Hi, baie welkom by die oorsig van vandag se les. Ons is by Maandag 23 Januarie. Hoeveel vir offergawes en dit is 'n baie goeie vraag. Ehm um, dit sê hierso vir ons is om kyk na Deuteronomium 16 vers 17 en dan word die vraag gevra in plaas daarvan om 'n presentasie te noem, watter kriterium gee God as die grondbeginsel vir hoeveel ons moet gee? want ehm uh, God sê mos vir ons hoeveel die 10de is, is 10%. Maar God sê nie vir ons wat die offergawe is nie. Hy sê wel die offer af, offergawe behoort aan hom, maar hy sê nie hoeveel dit is dat ons moet gee nie. Maar die antwoord kry ons hierso in Deuteronomium 16 vers 17 wat sê: "Elkeen voeg ons die gawe van sy hand ooreenkomstig die seën van die Here jou God wat hy jou gegee het." Soos soos wat God jou seën En dan met ons offergawe. Herken en betuig ons ons dankbare teenur God vir al sy oorvloedige gawes, verlossing, versorging en elke dag se verskeie seënings wat ons van hom af ontvang. Die bedrag van ons offergawe word op watter seënings ons ontvang het gebaseer. Ek gaan dit weer sê. Die bedrag wat ons gee as offergawe Hoe word dit gebaseer? Ge, word gebaseer op watter seëninge ons van God ontvang? En onthou Lukas 12 vers 48 wat sê: En elkeen aan wie veel gegee is van hom, sal veel gevorder word. Die les vra ons om kyk na Psalm 116 vers 12 tot 14. Nou hierdie is ons skrifteleesing of ons geheteks vir hierdie week se les en die vraag is: Wat is die veronderstelling? Hoe moet ons die vraag in vers 12 beantwoord? Wat het geld met die antwoord te doen? Nou Psalm 116 vers 12 tot 14 sê, vers 12 sê: Wat sal ek die Here vir geld vir al sy weldade aan my? 13 Ek sal die beker van verlossing opneem en die naam van die Here aanroep en dan 14 my geloftes sal ek aan die Here betaal in die teenwoordigheid van sy ganse volk. Kan ons God ooit terugbetaal vir al die seënings waarmee hy ons elke dag seën? Ons sal dit nou net kan doen nie. Die beste wat ons kan doen is om vrygewiglik te gee vir God se saak en natuurlik om ons medemens te help. Jesus het sy dissipels gestuur op 'n sendingsreis en toe sê vir hulle: "Julle het dit verniet ontvang, verniet moet Here dit gee." Matteus 8:10. Ons offergawes help met die ontwikkeling van 'n Christelike karakter. Daardeur word ons selfsugtigheid na lieftevolheid verander. Ons moet soos Christus oor ander en oor God se saak besorg wees. Hoe meer ons vir onsself opgaar, hoe meer selfsugtig sal ons in ons harte word en hoe meer ongelukkig sal ons voel. En kyk net hoe in teenoorstelling dit is met Johannes 3 vers 16 wat sê: "Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy eniggebore seun gegee het" Watter groter prys, watter groter gawe kan 'n mens gee as die een wat die naaste aan jou is vir wie jy die liefste is? Ons bepaal watter bedrag ons gee wanneer kom by offergawe. Ons bepaal ook aan wie en watter saak ons hierdie gawe gaan gee. Maar om offergawe aan die Here te bring is 'n Christelike plig wat geestelike en morele implikasies inhou. Om dit te verwaarloos is om geestelike skade aan onsself te berokken, dalk nog meer as wat ons besef. Die vraag aan die einde van die dag, wat sê jou offergawes en jou gesindheid daarteenoor van jou verhouding met God? En dit is 'n baie interessante vraag hierdie. Met ander woorde, ons verhouding met God kan blootgestel word deur die gee van ons offergawes en natuurlik die gee van ons tiend wat, wat God se offer was en die gee van God se tiendes hoe gee ons hoe is my verhouding met die Here hoe seën die Here my hoe ervaar ek en waardeer ek die seënings wat God vir my gee 'n baie interessante vraag natuurlik 'n 'n vraag wat ons elkeen persoonlik gaan moet antwoord hier is 'n aanhaling ek weet nie van wie af dit is nie kry dit op Google dit sê nie wie se aanhaling dit is nie oor geld wat ek nogal baie interessant van die eerste een sê um, Een mens se lewe is meer kosbaar as die hele wêreld se skatte. Is dit nie waar nie? Een mens se lewe is meer kosbaar as die hele wêreld se skatte. Hoeveel te meer is dit nie 'n voorreg om dit te kan gebruik wat God my meegee om iemand se siel te red van die ewige dood nie. En die volgende een is sê: 'n wyse mens het geld in die kop, maar nie in die hart nie. 'n Wyse mens het geld in die kop, maar nie in die hart nie. Dit is baie waar, né? Nee? Ons stem nogal oor een met 1 Timoteus 10:6 10 wat sê want die geldgierigheid is 'n wortel van alle ewel. En omdat sommige dit begeer het, hulle afgedwaal van die geloof en hulle self met baie smart en deurboor. Nou die Engels sê the root of all evil is the love of money. Dit is waar hierdie gedeelte staan. Dit is nie uh die root the, the root of all evil is money nie dis die love of money die afrikaans sê dit mooi geldgierigheid is 'n wortel van alle ewels maar broers en susters ons is nie so nie ons is dankbaar vir dit wat god ons mee geseën het ons is dankbaar vir die verlossing wat ons het in Christus en daarom bring ons offergawe na die saak van die Here toe miskien voel u u wil dit gee vir uh watter projek ook al. Miskien SSL sal dit baie waardeer of miskien vir ehm um, Homebase of waar ook al. Weet jy hoe meer ons gee, hoe meer gaan die Here ons meer seën sodat ons meer kan gee vir sy werk vir sy saak. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir van vandag se les. Heer, waar ons weer kon kyk na die gesindheid van offergawe wat ons vir u bring. Hier wat baie belangrik is. Hier, u sien ons elke dag maar soveel gawes, nie net finansiëel nie, maar met gesondheid, met 'n dag by ons kop met die verlossing wat ons het in Christus, die versekering van die nabye wederkoms van Jesus, die verlossing van hierdie wêreld, 'n nuwe hemel en nuwe aarde. En hier ons sal u nooit en volle kan terugbetaal nie, maar uit dankbaarheid wil ons graag aan u offergawe bring sodat u saak bevorder kan word, sodat ons medemens gehelp kan word. Help ons Here asseblief om aan u te glo en te vertrou, meer te gee en dan gaan nie ons met meer seën sodat ons weer meer kan gee. O ons Vader, dis u plan hierdie. En ons kom na u toe om ons bid Here dat u hierdie plan sal verweesenlik in elkeen van ons se lewens. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie alles aan ons ingeskakel is vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryk se seën.